Vader, Seun en Heilige Gees, baie dankie dat ons sommer nou kon sing en nog steeds met u praat. Here, dit is eintlik 'n groot voorreg om met die koning van die heelal te kan praat. Ons is jammer dat ons dit baie keer afskeep, dat ons baie keer vergeet dat u eintlik heeltyd by ons is. Dankie vir u woorde, Here, en dankie dat u dit vir ons in 'n boek gegee het, iets wat ons sommer heeltyd by ons kan saamdra. Here, wil u asseblief vir ons help om vanoggend vir u al hoe beter te sien, ons ore en ons oë oopmaak soos wat ons nou gesien het, dat niks in ons pad sal staan vanoggend om vir u beter te sien nie, om vir u persoonlik al hoe meer raak te sien nie. In u naam bid ons dit. Amen. Omdat dit Moedersdag is, het ek my ma gevra dat sy asseblief vanoggend vir ons die teks sal lees, so mama kan solank vooruit te kom. Julle moet nie ontsteld wees nie. Glo in God, glo ook in my. In die huis van my vader is daar baie woonplek. As dit nie so was nie, sou ek dit nie vir julle gesê het nie. Ek gaan om vir julle plek gereed te maak. En as ek gegaan het en vir julle plek gereed gemaak het, kom ek terug en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. En julle ken die weg na die plek waarheen ek gaan. Thomas sê toe vir hom, Here, ons weet nie waarheen u gaan nie. Hoe kan ons dan die weg daarheen ken? Jesus het vir hom gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. As julle my ken, sal my Vader julle ook ken. En van nou af ken julle hom en sien julle hom. Toe sê Filippus vir hom, Here, wys vir ons die Vader en dit is vir ons genoeg. En Jesus sê vir hom, ek is al so lank by julle en julle ken my nie, Filippus? Wie my sien, sien die Vader. Hoe kan jy dan sê, wys vir ons die Vader? Glo jy nie dat ek in die Vader is en die Vader in my nie? Die woorde wat ek met julle praat, praat ek nie uit my eie nie. Maar dit kom van die Vader wat in my bly en sy werk doen. Glo in my, omdat ek in die Vader is en die Vader in my. Of anders, glo op grond van die werke self. Dit verseker ek julle, wie in my glo, sal ook die dinge doen wat ek doen, en hy sal nog groter dinge as dit doen, omdat ek na die Vader toe gaan. Wat julle ook al in my naam vra, sal ek doen, sodat die Vader deur die Seun verheerlik kan word. As julle my iets in my naam vra, sal ek dit doen. Dankie, ma. Nou, ek het gedink dat dit dalk vir ons sal help as ons net bietjie verstaan die agtergrond van hierdie gedeelte. Hoekom die disippels voel soos wat hulle voel, hoekom Jesus sê wat hy sê en so aan. OK, so net gisteraand het die Here die disippels se voete gewas en hulle was so half van wat gaan nou hier aan? Hulle het dit nie lekker verstaan wat Jesus nou aan die doen is nie. Die tweede ding is, Jesus het net gister vanaand vir hulle gesê, hy gaan weggaan van hulle af. Jesus het ook vir hulle gesê, dat hy deur een van hulle verraai sou word. En toe wys hy nog boonop daardie verraaier aan ook. En toe het Jesus gesê, dat Petrus hom nog 3 maal gaan verloon ook. En nou sê Jesus nog boonop vir hulle, dat hy weggaan en hulle kan nie saam met hom gaan nie. Nog geen wonder, die disippels is nogal ontsteld in hierdie gedeelte oor wat hier aangaan nie. En dan sê Jesus vir hulle, moenie ontsteld wees nie. Nou, om bietjie beter te verstaan oor die presiese gevoel wat die disippels gehad het, moet mens gaan kyk na die woord ontsteld. Nou, hierdie woordjie ontsteld, die presiese manier hoe hy geskryf is en so, kom net in die Johannes Evangelie voor.
Hy kom in geen een van die ander evangelies voor nie, en dan kom hy nog 6 keer ook in Johannes voor. En hierdie woordjie word ook gebruik wanneer die mense praat of wanneer daar vertel word van die bad van Bethesda, wanneer die water geroer word. So daai geroer, ontsteld gemaak, daai, dis dieselfde woord wat gebruik word. En dan ook as Lazarus doodgaan. Die gevoel wat Jesus dan kry, is ook dieselfde woordjie ontsteld. So die gevoel wat die disippels in hierdie gedeelte het, is soos letterlik wanneer jou maag so draai, soos water wat gedraai word of geroer word. Die gevoel wat die disippels in hierdie gedeelte het, is soos daai gevoel wat jy voel wanneer iemand vir wie jy baie lief is doodgaan, oorlede is. En dit voel asof jou binneste letterlik binne in jou omdop. Dis die gevoel wat die disippels hierso in hulle het. So dalk het Johannes iets te sê vir mense wat in onsekere tye leef en vir wie dit voel of hulle nie aldag beheer het oor hulle lewens nie. Maar okay. Nou, oom Hendrik het, ek weet nie of het toevallig is nie, maar toevallig, 'n boek gekoop toe hy iewers gesit en wag het. Ek weet nie of het op 'n lughawe of wat was nie. Maar die boek se naam is Thank You for Being Late. En die skrywer se naam is Thomas Friedman. En hierdie Thomas Friedman sê dat ons lewe in 'n tyd waar ons op dalk bietjie ontsteld kan raak. Dalk ook kan voel soos die disippels voel. Dalk nie oor dieselfde redes nie, maar ons kan dalk ook voel soos hulle. Voel asof dinge bietjie buite ons beheer raak. In hierdie boek beskryf hy dat daar 'n eksponensiële groei van goeders in die wêreld plaasvind. Hy skryf nou meestal, of die hoofstuk waar ek nou is, skryf hy meestal oor tegnologie. Tegnologie wat eksponensieel besig is om te groei. En dan skryf hy ook nou oor klimaatsverandering, globalisering, al hierdie goed, wat so vinnig om ons constant aan die verander is. Hy sê dat 'n mens eintlik gemaak is in ons lewende, hy noem dit 'n lineêre wêreld. So, ons is gewoond aan tyd. Tyd gaan verby soos wat dit nog altyd verby gaan. Ouderdom gebeur soos wat dit nog altyd gebeur. Afstand is nog altyd so ver soos wat dit nog altyd was. So ons lewe in 'n redelike, hy wil amper sê 'n reguit lyn lewe. Maar nou, en die enigste ding wat ons wel ervaar wat so gaan, is wanneer ons in 'n vliegtuig sit en daai opstyg. Nou ek onthou die eerste keer wat ek gevlieg het, dit was vir my verskriklik. Ek het my ma se hand so blou gedruk. Dit daarom seker nie blou nie, maar ek het so gestres. Nou daai wegtrek van 'n vliegtuig of as jy in 'n resieskar sit en daai ding trek weg, daai accelerate, daai versnelling. Dis al wat ons eintlik as 'n raamwerk het van iets wat vinnig wegtrek en vinnig voortbeweeg. En ons is nie gewoond daaraan om 24/7 hieraan blootgestel te wees nie. Vir baie mense is dit al lekker, maar ons gaan nie hou daarvan om vir 24/7 aan daai vinnige versnelling van 'n vliegtuig op 'n baan blootgestel te wees nie. Nou wat Thomas Friedman dan nou sê is dat in 'n mate word ons 24/7 aan so 'n versnelling blootgestel. En dit is hierdie versnelling van al die goed wat rondom ons aan die verander is. Tegnologie, globalisering, klimaatsverandering, al daai goed. Hiermee saam lees ek hierdie week dat Sanlam, die uitvoerende hoof van Sanlam, Viresh Maharaj, skryf dat 72,77% van middelklasmense ervaar ongelooflike stres as gevolg van hulle geldsaake. Onthou, dis nie arme mense nie, middelklasmense. Nou, Thomas Friedman wys dan in sy boek hierdie grafiek. So, die boonste lyn wat so regop gaan, is human adaptability. So, dis die menslike aanpasbaarheid tot goed. Sien julle hoe baie stadig beweeg dit op? En dan hieronder is tegnologie, gaan heeltemal so op. En dan sê hy daar, learning faster and governing smarter. So omdat ons nou al besef het, jy's maar ons gaan moet aanpas, het ons al 'n klomp goeders gedoen om ons te help om vinniger aan te pas, maar waar daai pinkol is,
Dis waar ons nou eers is. Om te probeer aanpas by hierdie veranderende omgewing. En onthou, tegnologie en die verandering gaan net al hoe hoër opgaan en ons gaan net al hoe meer moet byhou en byhou en aanpas. Nou, al hierdie goed wat ons ervaar elke dag, het 'n invloed op ons lewens. Of ons dit nou wil weet of nie, en of ons dit nou so beplan of bedoel of nie, hierdie goed speel in op ons lewens. Ons is dalk nie vandag ontsteld soos die disippels oor ons koning wat weggaan van ons af. Ons is dalk nie ontsteld omdat iemand ons verloon het, of dat ons iemand gaan verraai of so iets nie. Maar daar is wel ander goeders wat ons maal laat omdop en wat ons ontsteld laat voel. En dan kom die vraag, net soos die disippels gevra het. En dan moet die Here hom verduidelik. En dan moet die Here homself verdedig. Nou in hierdie vinnige veranderde omgewing waarin ons bly, en die ons pogings om te probeer byhou by die sake van die dag, soos ons gesê het, het 'n invloed op ons. Eugene Peterson, en ek dink Friedman sal saam met hom stem, skryf dat deesdae gaan die wêreld meer oor programme, organisasies, tegnieke, riglyne, sperdatums en informasie as enigiets anders. Nou al hierdie goeders is nogal heeltemal onpersoonlike goeders. En dan praat ons nie eens van sosiale media nie. Hoe ons dink ons is in 'n verhouding met iemand oor Facebook of oor e-pos, maar ons het nog nooit eens daardie persoon fisies self ontmoet nie. Al hierdie goeders dra by tot hierdie onpersoonlikheid. Dit is dan ongelukkig ook die taal wat ons leer praat. Name bo ag nommers en syfers bo name. Ideologie bo mense se idees. Funksies bo intimiteit en fotos en e-posse bo persoonlike ontmoetings. En so kan mens aangaan en aangaan. Nou die probleem hiermee is dat ons dan ook op hierdie manier met God begin praat. Ons gebruik dan ook hierdie taal om met God en met geloof om te gaan. Die Bybel moet nou net vir ons antwoorde op al ons vrae gee. Die Bybel moet nou net vir ons inligting gee oor hoe ons ons lewens moet leef. Wat is nou die regte ding en wat is nou die verkeerde ding om te doen? Moet ek nou links draai of moet ek nou regs draai? Die Bybel word 'n bron van inligting om te kan verstaan hoekom die lewe dan nou so onregverdig met my maak, soos wat hy met my maak. Kuiers met God word vervang met gebedsruimpies wat ons in dagboekies kry, wat ons sal sê en vertel hoe om met God te praat om te kry wat ons wil hê. Bybelstudies moet gaan oor 'n klomp vrae en 'n klomp goed waaroor ek wonder. Was daar nou regtig dinosourusse gewees? Het die Here nou die aarde in 6 dae of 7 dae of 10.000 jaar gemaak? En kom ons dan nou regtig van ape af? Al hierdie goeders, in plaas van om vir God beter te leer ken. Nou as mens na hierdie gedeelte vanoggend kyk, dan lyk dit vir my, en dis nogal 'n scary gedagte vir my, dat mens saam met Jesus kan loop, saam met Jesus kan wees, soos die disippels, en dan nog steeds net informatie oor hom te hê, oor hom het, en hom nog steeds nie ken nie. Dat mens langsaam met Jesus die pad kan stap, maar hom nog steeds net gebruik, wanneer ons vrae en antwoorde op ons vrae nodig het. Die gelowiges vra, Jesus, maar waarheen gaan jy dan? Verduidelik net dit eers vir ons. Dan sal ons. Die disippels sê, ja, maar wag, wys net eers vir ons die Vader. Ons kan dalk ons hele lewe lank al Christene wees. Maar eers sê, ja, maar wag net. Eers hierdie vraag. Ek wil eers hierdie afhandel. Hoekoms en waaroms? Verduidelik jyself. Verdedig jyself eers.
Nou, Eugene Peterson skryf ook dat die Here persoonlik geken wil wees. Dit is hoe God hom aan die begin van die tyd af al voorstel. God is persoonlik. God is alleenlik, uitsluitlik, uiterlik persoonlik. Hy sê hy is drie persoon persoonlik. En as God hom so persoonlik openbaar aan ons, is die enigste reaksie ook persoonlike reaksie. God begin hierdie persoonlike reis met die wêreld, met die storie van Abraham. Hy begin het met 'n persoon, 'n persoonlike gesprek met 'n persoon. Abraham was nie daarop uit om vir God te soek nie. Inteendeel, Abraham het eens geweet dat God bestaan nie. God het vir Abraham gaan soek. God gaan soek persoonlik vir Abraham. En die wonderlike ding dan is, God kom nie met 'n klomp reëls en regulasies en hoe die wêreld gemaak is en antwoorde op al ons vrae as hy na Abraham toe kom nie. Hy kom na Abraham toe met 'n gesprek, met 'n kuier. God sê vir Abraham, ek is joune, wees jy ook myne. Uiters persoonlik. En wat doen Abraham? Hy glo. Ten spyte van al die vrae wat Abraham moes gehad het, imagine, 'n random God kom praat met jou en sê vir jou, ek is joune, jy is myne, en jy sê net, dis reg. Abraham glo. Ten spyte daarvan dat hy 'n klomp vrae gehad het. Wanneer ons verhouding met Jesus net gaan oor dat hy ons bron is om inligting te kry. Wanneer ons verhouding met Jesus gaan dat hy bloot die plek is waar ons inligting moet kry oor die lewe. Wanneer die Bybel net vir ons 'n boek is om te sê wat is reg en verkeerd. Dan vra Jesus dalk ook vir ons. Ken jy my dan nie? Wanneer ons dan hierdie onpersoonlike taal gebruik om in hierdie persoonlikste van persoonlike verhoudings te praat, dan werk dit nie. Dan kan ons maar na die Bybel toe gaan. Dan is die Bybelse antwoorde nie vir ons goed genoeg nie. Dan is die inligting wat ons in die Bybel kry ook nie reg nie. Dan gaan soek ons dit op ander plekke. Dan is soms die stilte wat van God se kant af kom ook 'n bewys dat God nie bestaan nie. Dit is dan asof ons die antwoorde van die Bybel se taal nie verstaan nie. Want die Bybel praat 'n ander taal as wat ons praat. Ons praat dalk 'n onpersoonlike taal. Maar die Bybel praat 'n taal wat uiters persoonlik is. Wat gaan oor 'n persoon. En nie bloot inligting oor hoekoms en waaroms nie. Nou, om vir Jesus so persoonlik te ken, het hy vir die disippels makliker geraak. Jesus sê vir die disippels, ek is die weg. En die volgende dag, dan hang hy aan 'n kruis. Jesus sê vir die disippels, ek is die waarheid. En die volgende dag, dan wen die mense se leuns. Dan word Jesus gekruisig. Jesus sê vir die disippels, ek is die lewe. En voor die volgende dag die son sak, is sy lijk in die graf. Dinge was nie vir die disippels maklik gewees nie, dit het nie makliker geword nie. En dinge is nie noodwendig vir ons maklik nie. En dit gaan ook nie noodwendig vir ons makliker raak nie. Maar die interessante ding van hierdie teks is dat Jesus staan hier so heel verstom as die disippels vir hom vra, maar wys vir ons die Vader. Dis amper, ek kan dink dat Jesus half seer gemaak is, wanneer hy sê, maar ken julle my dan nie? En dan sê Jesus nog steeds vir hulle, ek gaan om vir julle plek reg te maak by my Vader. Jesus sê nie vir hulle, okay, gaan vas nou eers 3 dae, en dan kom julle terug, en miskien as julle my dan meer persoonlik ken, dan sal ek vir julle plek gaan reg maak.
Jesus sê ook nie vir hulle, okay, gaan doop jou nou eers weer en weer en weer en dan kom jy terug en dan kan ons kyk of dinge beter is nie. Jesus sê ook nie vir hulle, julle geloof is nie goed genoeg, sorry, julle maak die kat nie. Jesus sê vir hulle, ek gaan maak vir julle plek reg. Al sukkel julle. Sien, God is so persoonlik, dat hy niks persoonliks in sy pad sal laat staan nie. Hy is so persoonlik, en hy stuur 'n persoon, sy enigste seun, sodat ons hom sal ken. Hy gee tot sy persoonlike naam, sodat ons kan bid, en dat ons nog meer mense as hy, kan help, om na die Vader toe te lei. God is so persoonlik, niks persoonlik sal in sy pad staan, sodat ons hom persoonlik sal ken. God is so personal, he will let nothing personal keep him from letting us know him personally. Nie eens ons onpersoonlike manier om met hom te praat nie. Nie eers ons onpersoonlike manier om met die Bybel as 'n boek wat regulasies en reëls vir my lewe en reg en verkeerd in het nie. Nie eers dan nie. Nie eers dit sal die Here keer nie. Jesus wil so graag hê ons moet hom persoonlik ken, dat hy dit nie eens persoonlik opneem die dag toe mense hom doodmaak nie. En gelukkig het Jesus ons elkeen persoonlik so lief gehad, dat hy die dood ook nie persoonlik opgeneem het nie en opgestaan het. Mag ons, mag Windhoek Oos, besef hoe persoonlik hierdie God is en hoe graag hy wil hê ons moet hom persoonlik leer ken. Die 10 gebooie wys al vir ons hoe persoonlik God is. Die eerste 5 gaan oor ons verhouding met God, verhouding, nie net inligting, wat is reg en verkeerd, wat mag ek en wat mag ek nie doen nie, oeps, het ek nou oor die lyn getrap of nie, nee. Hoe kan ek in 'n verhouding met God staan? En die volgende 5, hoe ek in verhouding met die mens langs my kan staan. Van die begin van tyd af gee God hierdie 10 gebooie vir ons, omdat hy so persoonlik is. Die eerste gebod, ek is die Here jou God wat jou vry gemaak het. Jy het net een God, die net vir my. Ek is die Here jou God wat jou vry gemaak het. Aanbid en dien my soos ek jou leer en nie soos jy verkies of dink nie. Persoonlik. Ek is die Here jou God wat jou vry gemaak het. Gebruik my naam, praat met my, praat oor my. Ek is 'n persoonlike God. Ek is die Here jou God wat jou vry gemaak het. Stop en word stil by my, gereeld. Ek is die Here jou God wat jou vry gemaak het. Hê respek en liefde vir julle ouers. Ek is die Here jou God wat jou vry gemaak het. Moenie mekaar seermaak nie. Help mekaar om te lewe en pas alles wat lewe mooi op. Ek is die Here jou God wat jou persoonlik vrygemaak het. Jy mag nie in die huwelik inbreek nie. Jy mag nie uit die huwelik uitbreek nie. Wees lief vir jou lewensmaat. Ek is die Here jou God wat jou vrygemaak het. Alles wat jy en ander mense het, behoort aan die Here. Onthou dit. Ek is die Here jou God, wat jou vrygemaak het. Praat die waarheid, laat jou ja, ja wees en jou nee, nee. Ek is die Here jou God, wat jou vrygemaak het. Jy mag nie anders so goed begeer nie. Begeer die koninkryk van God en die wil van God. Dan sal hy vir jou gee, wat jy nodig het. God is so personal, he will let nothing personal keep him from letting us know him personally. Kom ons bid saam. Vader, Seun en Heilige Gees,
ons leef in 'n wêreld wat ons baie keer op ons senuwees maak en ons leef in 'n wêreld wat ons nie altyd oor beheer het nie, Here, en dan raak ons heeltemal verboureerd en angstig en ons weet nie lekker waarmee om te vat en waar om te los nie. Here, en dan hardloop ons na die Bybel toe en ons soek 'n klomp vrae oor antwoorde op ons vrae. En watter kant toe nou, want daar's nie tyd nie. Here, die wêreld sê vir ons maak gou, neem vinnig besluite. Here, en dan gebruik ons vir u en u woord heeltemal onpersoonlik. En ons vra wat is reg en wat is verkeerd en hoe nou en waarheen volgende. En Here, hoekom dit en hoekom dat? Here, maar ek wonder of u ons taal dan verstaan. Here, help ons om te onthou dat die Bybel, dat ons verhouding met u, dat hierdie wêreld ons lewe, môreoggend as ons opstaan, elke sekonde van ons dag, gaan oor 'n persoonlike verhouding met u. Here, u het dit so hoog geag dat u dood gegaan het daarvoor. Maar Here, u het nog hoër geag toe u besluit het die dood sal nie eens vir u onderkry nie. U sal opstaan om vir ons te wys hoe lief u vir ons is en hoe graag u 'n verhouding met ons wil hê. Hoe graag u net met ons wil kuier. Here, ons is jammer as ons dit afskeep, as ons nie tyd het nie en vanaand gou-gou voor ons aan die slaap raak, 3 sinne sê wat ons iewers in 'n boekie gelees het. Here, help vir ons. Here, u weet hoe moeilik dit is. U sê nie vir ons, kom eers reg en dan sal ek vir julle plek maak by my nie. Here, u weet hoe moeilik dit is en u help vir ons. Dankie daarvoor julle. Maar help ook asseblief vir ons om al hoe meer tyd te maak en regtig te onthou dat u 'n persoonlike God is. En wanneer ons die Bybel lees, Here, dat ons vir u sal beter leer ken. Dat ons die Bybel sal lees om agter te kom hoe u is en nie wat om te doen nie. Dankie Here dat daar regtig nie nog een soos u is nie. Amen.